Goeiemôre. Wat 'n voorreg om weer vanoggend met u te kan praat. Dis vandag 30 Mei 2026 en ek wil graag vir jou die volgende vraag vra. Is jy en ek ook nog van hierdie wêreld? Nou weet ek, jy gaan vir my sê, maar natuurlik is ek van hierdie wêreld. Ja, jy's heeltemal reg. Ons is nog in hierdie wêreld. Maar ons is nie meer veronderstel om van hierdie wêreld te wees nie. Johannes 17 vers 14 tot 16 sê die vir ons die volgende. En die opskrif van daardie gedeelte gaan oor die gebed van Jesus vir sy disippels. Hier bid hy tot God die Vader en hy sê die volgende. Ek, Jesus wat praat, het hulle u woord gegee, sy disippels. En die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Liewe mens, ek en jy, soos ek reeds gesê het, mag dalk nog van hierdie wêreld wees, of in hierdie wêreld wees, maar ek en jy is nie veronderstel om meer van hierdie wêreld te wees nie. As jy en ek 'n uitverkoopte kind van die Here is, 'n geesdriftige navolger van die koning van alle konings is, dan sê jy in hierdie wêreld, maar jy is nie meer van hierdie wêreld nie. Dan sê in vers 15, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose sal bewaar. En dan in vers 16, hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Liewe mens, het daar al 'n oomblik in jou lewe aangebreek, en ek vra met die grootste respek, waar jy waarlik toegelaat het dat die Here jou afsonder vir hom. Want die oomblik as jy afgesonder word, dan begin jy 'n heilige lewenstyl na te leef, om al hoe meer heilig en al hoe meer heilig te word. Want dis presies wat 1 Petrus 1, 15 en 16 vir ons sê. Soos hy wat julle geroep het heilig is, so moet julle in julle hele lewenswandel heilig word. Vers 16, want daar is geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Jy sien, liewe mens, ek en jy moet afgesonder word, en die oomblik as ek afgesonder is, dan is ek in hierdie wêreld, maar ek is nie meer van hierdie wêreld nie. Daar staan byvoorbeeld Levitikus 20 vers 26 die volgende. En julle moet vir my heilig wees, want ek die Here is heilig, en ek het julle van die volke afgesonder om myne te wees. En as ons kyk wat sê die verklarende woordeboek en 'n ander Bybel, julle moet op so 'n manier leef, dat dit duidelik is dat julle aan my behoort en vir my leef. Ek het julle onder die nasies uitgesoek om aan my te behoort. Liewe mens, behoort jy en ek ook aan die koning van alle konings? Is ons al afgesonder vir hom? Hebreërs 12:14 sê, jaag die vrede na, as ook jou heiligmaking, waar sonder jy die Here nie sal sien nie. Liewe mens, heiligmaking gaan maak dat jy en ek al hoe meer en al hoe meer afgesonder word van hierdie wêreld. Hoe meer heilig jy en ek word. Ek weet, daar is net een volkome heilig, en dit is ons Abba Vader. Maar jy en ek as mens moet daarna streef om al hoe meer heilig en al hoe meer heilig te word. En dit gaan beteken dat jy en ek al hoe meer en al hoe meer afgesonder word van hierdie wêreld. Die vraag is net, is jy en ek bereid om toe te laat dat dit wel met ons gebeur, sodat ons al hoe meer afgesonder kan word en eintlik vanuit hierdie wêreld, hierdie aardse wêreld beweeg, hoewel ons nog fisies daarin is, leef ons 'n heiligmakende leefstyl tot eer van ons koning, en dit bly jou en my persoonlike keuse.
Baie dankie dat jy vandag na my geluister het. Shalom.